Ek wil vandag die volgende vir al die gelowiges sê, gelowiges wat glo in Jesus Christus, gelowiges wat Christen is, gelowiges wat die drie-enige God Vader, Seun en Heilige Gees, die God van Abraham, Isak en Jakob aanbid en dien. Luister mooi na die raad, die wysheid wat ek nou vir jou gaan gee. Dit wat uit my gees, uit my hart uitkom. Luister baie mooi wat ek vandag met julle almal gaan deel. Ek vat volle verantwoordelikheid vir alles wat ek vir julle sê. Die tyd van God se optrede is baie naby. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê, die tyd wat God gaan optree, die tyd van God se optrede is baie baie naby. Bekeer, draai terug na God toe. Bely al jou sondes voor die Here en stop waarmee jy besig is. Hou op volhard in jou sondige natuur. Werk deur die bevrydingskursus van Staan op Jesus, sterf vir Jesus as die Here dit op jou hart lê om dit te doen. Salf jou huis, luister vir my, salf jou huis, doen soutoorlog as die Here dit op jou hart lê. Dit is so verskriklik belangrik. Waak en bid, want jou gees is sterk, maar jou vlees is swak. Bære jou wapens, hoor wat ek vandag vir julle sê, bære jou wapens, dit gaan jou in die hel laat beland. Moenie luister na mense nie. Moenie agter hulle aanhardloop nie. Moenie reg in eie hande neem nie. Dit is presies wat Satan wil hê jy moet doen. Vertrou onvoorwaardelik op die Here. My liewe broer en suster, my landsgenoot, elke Christen kind van God, ek is op water. Ek klim uit die boot uit in geloof. Ek loop op die water met alles wat ek het. En ek vat verantwoordelikheid wat ek vandag vir sê, dis God wat gaan sorg dat ons nie verdrink nie, dat ons nie sink nie, dis hy wat ons staande gaan hou. God se koninkryk het absoluut niks met moord of met bloedvergieting uit te waai nie. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê, daar staan geskrywe, jy mag nie moord pleeg nie, wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Jesus het die vrede gebring, daar staan geskrywe, oop, spit julle ore, luister wat ek sê. Sagaria 9 vers 9 en 10, jubel Sion, jy Jerusalem, julle koning sal na jou toe kom, hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar, hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvul van 'n donkie, ek sal die strydwaans in Ephraim vernietig, die perde uit Jerusalem uitroei, die pylenbo waarmee oorlog gemaak word sal gebreek word, die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. Alright, jou ware vyand, kyk vir my as ek met jou praat, jou ware vyand is in gees, nie in vlees nie. Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, natuurlik leef ons in menslike liggame, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapen van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevangen om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Die bloed van ons skuldige mense roep hard van die grond af na die Here. Hier's baie hartseer binne Suid-Afrika. God sien alles raak. Elke persoon wat sy lewe verloor, wat die tydelike met die ewigheid verry. God weet van elke liewe persoon wat vermoor word, wat besteel word, wat gehaat word, wat doodgeslaan word, geaborteer word. Baie onskuldige bloed roep hard van die grond af na die Here. Die mens het sy eie grootste vyand geword. Die Satan het baie, baie geestelike regte oor ons land en sy mense. Mag God ons allemaal genadig wees. Daar staan geskrywe Deuteronomium 19 vers 10. Daar mag nie onskuldige bloed vergiet word in die land wat die Here jou God aan jou as besitting sal gee nie. Want dan sal daar bloedskuld op jou rus. Jy moet verantwoordelikheid vat as jy mense doodgeskiet het of 'n baba geaborteer het of in plakkerskampe of in op die Kaapse vlaktes vermoor het. Jy moet verantwoordelikheid vat of doodgeslaan het. Luister mooi wat ek vandag vir julle sê. God gaan vir ons veg.
glo onvoorwaardelik op hom. Dit is hier waar jou geloof tot op die uiterste getoets gaan word en sal word. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Exodus 14 vers 13, 14 gee die Here vir julle. Moenie bang wees nie. Staan vas. Kyk hoe die Here julle vandag gaan red. Want soos julle die Egiptenaar, die vyand vandag daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Bly julle maar kalm. Die Here sal vir julle veg. So God, sy Heilige Gees, die krag van God, die engele van God, gaan vir ons veg. Baie, baie belangrik. Die Here gee ook vir julle 2 Kronieke 32 vers 7 en 8. Wees sterk, wees dapper, moenie bang wees nie, moenie skrik vir die koning, vir die vyand van Assirië en die menigte by hom nie. By ons is meer as by hulle, by hulle is menslike mag, by ons is die Here God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Die manskappe was bemoedig deur die woorde wat koning Hiskia van Juda gespreek het, nee?